Jou Holproppietjie. Hoe gereeld, wanneer moet ons dit drink? Ek het dit gedrink en ek het nie dadelik gehardloop nie. Jy sê ons moenie kerk toe gaan voordat ons die kiet drink nie. Julle luister vir my. Elke liggaam is anders, elke spysverteringsstelsel is anders. Die Holproppietjie is 'n pleister. Dit is iets wat jy gebruik om vir jou verligting te gee en dit is goed om jou spysvertering een keer 'n week 'n goeie cleanse te gee en seker te maak garas kom uit. So dit wat ek in daai kit gesit het, bevat black seed oil, dit bevat peppermint, dit bevat die kasterolie. Dit is 'n ongelooflike goeie kit om te gebruik om parasiete dood te maak, om fungi dood te maak. Maar dit help nie jy gaan elke dag KFC en McDonald's toe en eet jou ciabatta met jou Woolworths biltong sop en dan maak jy holproppe, sit enemas in en dan wil jy my holproppietjie drink nie. Dit gaan nie vir die verligting gee wat jy wil hê nie. Jy moet reg eet. Gut health is ongelukkig 'n lewenstyl en ek sê altyd ek lewe 70-30. Ek eet 70% gesonde hoë vibrasie kos. Ek sê altyd if God made it, eat it, if man made it, leave it. So ja, ek gaan Spur toe een keer 'n week of ek gaan Panarottis toe een keer 'n week en eet 'n pizza en drink 'n cream soda. Ek is 'n mens soos julle. Ek loop nie op waters nie. Maar die Holproppietjie werk vir my. Ek drink hom een keer 'n week op 'n Saterdag en ek wil vir julle sê dit is 'n hengse sukses. Dit help my. Ek kan voel my spysvertering kry 'n goeie cleanse. As jy daai Holproppietjie gebruik en jy hardloop nie binne 12 ure badkamer toe en dit is 'n gemaklike nommer 2 sessie met jou voete op die asblik nie, dan sê ek nou vir jou, jou gut is nie gesond nie en jy gaan jou gut health moet aanspreek. En dan kan jy gaan en jy kan die Holproppietjie elke dag drink, maar luister na jou liggaam. Party mense drink die Holproppietjie, dan gaan hulle binne 12 ure badkamer toe. Ander mense bring die Holproppietjie net naby aan hulle, dan hardloop hulle badkamer toe. En ander mense moet 5 of 6 dae lank daai Holproppietjie drink voordat daar iets gebeur. Dit hang af hoe gesond jou spysverteringsstelsel is. En ek gaan nou lekker vir julle preek. Jou spysverteringsstelsel is soos 'n engine, dis soos 'n John Deere trekker. En as daai trekker diesel vat en jy gooi parafien of petrol of enigiets anders in, gaan daai trekker se engine een of ander tyd seize en jy gaan jou gat sien sonder 'n spieël. So die Holproppietjie is ongelooflik. Dis tans 'n topverkoper. Ek kry ongelooflike inligting, maar baie mense vra vir my, ek het 'n vraagie, hoe gereeld moet ek die mengsel inneem? Luister na jou liggaam. Luister na jou gut. Kyk hoe jou liggaam reageer en let asseblief vir my op jou leefstyl en wat jy eet. Want die Holproppietjie gaan nie werk as jy holproppie kos eet nie. Jy moet 'n gesonde gut hê en dan gaan daai Holproppietjie jou gut nog meer genees en gesond maak. So as die Holproppietjie nie genoeg is vir jou nie, gaan kyk asseblief aanlyn na my Gut Reset Kit en gee jou hele John Deere trekker 'n hele nuwe overhaul asseblief, want 99% van alle siektes kom uit jou gut. Ons gaan volgende maand praat oor depressie en ek gaan groot gaan op gut health daar. So asseblief moenie jou hol sien nie. Gebruik die Holproppietjie, doen wat ek vir jou sê en bly 10 jaar jonger en luister na jou liggaam.